Goeiedag. In hierdie video gaan ons hierdie sirkelmeetkunde vraagstuk oplos. Onthou dat indien jy met enige probleem in wiskunde vashak, kan jy vir ons op skoolvlak, kan jy vir ons die vraagstuk of die probleem aanstuur na hierdie nommer toe. Dan sal ons vir jou ook 'n videoetjie maak soos hierdie een en vir jou plaas op die kanaal dat ander mense kan baat vind by wat jy gevra het. Stop asseblief die video en kyk wat hierdie inligting is wat ek hier opgeskryf het en hoe ek dit gekry het, en ek gaan dit redelik vinnig doen. Wat vir ons gesê dat CD is 60, so van daar tot daar is 60. Ons gesê daai twee stukkies is ewe lank, so ek maak dit toe 30 en 30. Ons gesê AB is 28, so van daar tot daar is 28. So net oor die rede skryf, daai ou is loodreg, dat beteken dat daai twee stukkies gaan ewe lank wees, so het ek daar 'n 14 en 'n 14 geskryf. Toe het hulle gesê OH is 8 cm langer as OG, en eers later sê hulle vir ons OG is X. So het ek hier by OG X gaan inskryf, en OH is dan X plus 8. In hierdie tipe somme trek ek dan ook altyd radiusse iewers of oral in waar dit my gaan pas. So ek het daar 'n radius vir ons ingetrek en daar 'n radius ingetrek. Daai ou en daai ou is ewe lank, kry net jou kop daarom asseblief. Die eerste drie vragies sê, bereken die lengtes van die volgende in terme van X. OH, ons moet sy lengte kry, ons het hom al. AO, ons moet daai lengte van AO daar kry, en CO, daai lengte daar moet ons kry. OH het ons reeds net nou uitgewerk, so ek het hom net hier vir ons ingeskryf. OH is X plus 8. Het gesê OH is 8 cm langer as OG. OG is X, so hy is 8 plus X. Ek het hom daar vir ons ingeskryf. Die volgende wat ons gaan uitwerk, is die lengte van AO. Nou daar sit AO en hy sit in daai driehoek. Die eerste ding wat ons nou moet neerskryf, dit help nie staan op die prentjie nie, is dat AH is gelyk aan HB, is gelyk aan 14 cm. Die lyn van die middelpunt van die sirkel is loodreg op die koord. So daai lyn is loodreg, dit maak daai twee stukkies ewe lank. Toe skryf ons in driehoek OHA, daai persdriehoekie daar, sê ons dat AO kwadraat, daai een kwadraat, is gelyk aan daai een kwadraat plus daai een kwadraat, uit Pythagoras uit. Dan vul ons die lengte van OH, wat X plus 8 is in, en HA wat 14 is, vul ons in. Dan met algebra, maal ons daai uit en kry daai vereenvoudigde antwoord vir AO kwadraat. Dan het ons AO se lengte as die vierkantswortel van daai lelike ding wat daar staan. Dan skryf ek hierdie lengte altyd in op my skets. Ek het hom hier by my antwoord ook gaan inskryf, maar ek soek hom op my skets. Die volgende wat hulle vir ons vra is om CO se lengte uit te werk, daai ouetjie daar. Die eerste ding wat ons skryf is OG is loodreg op CD, lyn van die middelpunt van die sirkel is halveer die koord. Daai ou is loodreg op daai ou, want hy halveer daai koord. Dan teken ek net aan, CG is 30 cm, wat ek in die begin, daar was 60, so daai sal elkeen 30 wees. Nou skryf ek in driehoek OGC, daai persdriehoekie, weer 'n keer, C kwadraat is gelyk aan OG kwadraat plus CG kwadraat. Uit die stelling van Pythagoras uit. Dan vul ons net die lengtes in, daai is X kwadraat en daai sal dan 30 kwadraat wees. Dan vermenigvuldig ons dit net uit. CO se lengte is dan die vierkantswortel van weer daai lelike dingetjie. Die volgende vraag vra, bereken die waarde van X. Ons het die lengte van AO en van CO. Ons weet dus dat CO is gelyk aan AO, want dit is radiusse. Ons mag hier die afkorting skryf. Nou stel ons die twee lengtes gelyk aan mekaar. Kwadreer al twee kante om van die wortels ontslae te raak. En los net op vir X, dan kry ons die antwoord X is gelyk aan 40. Stop die video en kyk net hoe dit lyk. Die laaste vraag vra, bereken hoe lank die radius is. Nou weet ons dat een van die radiusse is CO. Ons het 'n lengte vir CO wat ons kan neerskryf. Dan kan ons die X wat ons net uitgewerk het hierin vervang. Dan kry ons dat CO is 50 cm, dus die radius is 50 cm. Dui asseblief aan of jy van die video gehou het, al dan nie, en teken gerus in op die kanaal. Indien jy vashak met een of ander vraagstuk, enige plek in skool wiskunde, kan jy vir ons 'n WhatsApp fotootjie stuur van jou probleem na hierdie nommer toe. Dan maak ons vir jou 'n video soos hierdie een en plaas dit verniet op die kanaal, dat ander mense kan baat vind by jou vraag. Geniet die meetkunde.